Hallo julle, ek is Bernie. Ek is Willem. Welkom by die volgende episode van die Cherry Chats. Ja, julle, it's been a while vandat ons laaste Cherry Chats gedoen het. Dit is net absoluut 'n hondeskou daar buite. Ons hardloop rond tussen die projekte en is baie besig. Ek is baie min in die kantoor, so Bernie sukkel om my hier vas te pen. So ja, dit is Ons het 'n paar interessante goedjies wat ons vir julle wil vertel. Daar's 'n paar dingetjies wat ons met julle wil deel. Die eerste ding is ons trek. Ja, ons skuif Prosperita toe, Dante Straat 549. Ons het gevind dat die kliënte nie altyd so ver uit die dorp uit wil ry nie. Dit voel ons sit so half een kant, die voete is minder hierdie kant. En ja, toe kry ons vir ons 'n plek in Prosperita. Ons skuif soontoe. Dis in elk geval 'n besigheidsarea wat baie besig is om te groei. So ja, dit is wat vir ons voorlê en dan Daar's 'n groot sitrusprojek wat ons van kan vertel. Ja, wat projekte aanbetref, ons is baie besig. Ons sit spulpunt uit die vlak vol op. Ons gaan seker nog tot die 40ste Desember besig wees om alles klaar te kry en reg te kry vir plant. Maar ja, die interessante een is ons is besig om 'n 7 hektaar trial te doen wat ons besig om te ontwikkel net buite Grootfontein. Dit gaan regtig 'n state of the art pomphuis wees met EC monitoring, pH monitoring. Dit gaan regtig 'n boutique kom kyk pomphuis wees met wat die brein in die lyn is, met outomatisering wat eintlik maar nog net by die bessies gebruik word bo in die noorde. So dan die laaste week van die maand gaan vlieg ek en die kliënt af. Ons gaan Kaap toe. Ons gaan pakstore kyk. Ons gaan koelkamers kyk. Ons gaan die nuwe implemente, spuite, al daai goed gaan kyk. Dit gaan alles gepaard gaan met hierdie projek. Ons beoog om dit regtig 'n showcase te maak. Ek dink citrus is definitief aan die ontwikkel in Namibië. Daar's baie belangstelling. Ons het net hier op die oomblik plek om met ons citrus heen te gaan nie, want ons sukkel met ons uitvoere, die hawens is ver, maar daar is 'n paar mense wat werk aan 'n oplossing vir dit. So ja, ek dink dit is 'n baie interessante projek wat voor lê. Ons sal vir julle, soos die projek vorder, sal ons julle update en ja, tot die bome geplant is. Ek dink dit gaan nogal iets wees om te sien, Bernie. Ek dink Kan nie wag nie. Ja, ek dink dit sal 'n model wees wat ek dink redelik sterk toegepas sal kan word as ons met die sitrusbedryf uitbrei en vorentoe gaan. Daar is al 'n paar sterk sitrusboere in ons land wat klaar pakstore op het. Ons wil dit nou net in 'n volgende vlak invat. So, Sal ons mense bietjie kan educate oor Ja, sitrusboerdery? absoluut. Kan ons bietjie tips gee of so as iemand nou belangstel? Ja, ons is absoluut bereid om die pad saam met die boer te loop. Soos byvoorbeeld nou, ons vlieg af. Ek het vir die kliënte hele dag, 2 dae gereël in die Wes-Kaap met areas met min of meer dieselfde weeromstandighede as wat ons is. Citrusdal, Robertson, warm areas, net winter reënval hoofsaaklik. So ons stap die pad saam met jou. Ons gaan regtig die ekstra mile om seker te maak jy kry en verstaan waarmee jy besig is. Dan is die volgende ding is ons is vanaf 1 November gaan daar 'n tak oopmaak in Mariental. Dit is ons volgende stap om die suideboere bietjie meer diens te gee. Ek voel ons moet 'n bietjie die voete versprei in die land en ja, almal ken vir Skaap. Skaap sal dan nou gestasioneer wees in Mariental. Hy sal 'n winkel daar hê met parte, voorraad, alles wat jy nodig het, glo ons sal ons daar kry. En ja, so dit is 1 November is Mariental oop. Dan die volgende stap is dan nou Grootfontein. Ons het nou nog net 'n timeline aan dit nie, maar Grootfontein tak loer op die horison vir ons. Dit klink awesome, Willem. Ons is so opgewonde om alles met julle te deel en ons gaan regtig 'n poging maak om 'n bietjie meer video's vir julle te maak en julle in die loop te hou. Ja, ons sal volgende week sal ons bietjie by kliënte gaan kuier soos Ja, moenie sê nie, moenie sê nie. Alright. Maar is iets om na uit te sien. Ons gaan vir julle 'n bietjie 'n verskil bring. Ons gaan Groenteboere gaan besoek, ons bietjie vallies aantrek en daar bietjie in die modder. Ja, sterk beesboere gaan besoek wat dan nou skulpunte ook het en hoor wat se effek dit op hulle stelsel het of wat se positiewe bydrae besproeiing in hulle bedryf maak om 'n diversifisering aan te pas. So ja. En dan o ja, AgriForum. O ja, ons het 'n artikel wat in die AgriForum uitkom, die volgende AgriForum. Kyk uit daarvoor. Dis ek dink dit gaan 'n interessante geselsie wees. Maar dan het ons ook die Boerevereniging Visvangkompetisie wat die groot 2 weke weg is. Oor 2 weke hierdie tyd staan die manne stywe lyne. En ek dink is 'n jaarlikse geleentheid wat elke boer moet probeer bywoon. Dit is 'n networking, dis 'n lekker gesels. Ons al die borge is daar. Kom gesels met ons kuier saam met julle, kyk vir die cherry manne. Ons is 'n lekker dik span wat afgaan. So ja, ons sien uit om julle almal daar te sien. Ek sien regtig uit om 'n bietjie die kliënte daar te kry. Almal bietjie net die skoene uit te skop voor die regte grind seisoen begin in die planttyd. Seker ouens het al geplant, maar ja, kom ontspan 'n bietjie. Vat 'n paar wyne en maak dit vir jouself lekker. Dis tog lekkerder om bietjie vrae te vra daar op die strand as wat jy nou in 'n kantoor kom sit, né? Nou toe. Cherry kykers, pas buite luslyk en die meeste van julle sien ons dan nou seker by die Boerevereniging Visvangkompetisie. Dan sê julle. Bye.